Fase nommer 2 wat ek moet skryf is dan hoe het ek Jesus ontmoet? Nou, ek weet paar van julle het op ander plekke groot geword, so julle gebruik ander terminologie. Ek het hierso, hoe het ek Jesus ontmoet? Dalk het jy die terminologie wat jy gebruik is, jy het iewers tot bekering gekom, is die regte terminologie. Ek het iewers, hoe het jy tot bekering gekom? Dalk hoe het jy Jesus aangeneem? Hoe het ook al, hoe het gebeur dat jy voluit vir Jesus begin leef het? Hoe het gebeur, en dit moet jy neerskryf. Dit moet jy neerskryf, ons gaan 'n bietjie daarna kyk. Paulus skryf in Handelinge 22 vers 7 tot 8 en hy sê, dis hoe hy by Jesus uitgekom het. Hy was nog besig om Jesus te vervolg in 'n oomblik en hy sê, hy het op die grond neergeval en 'n stem het vir hom gesê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En hy het gevra, wie is die Here? Ek is die Jesus van Nasaret, het hy my geantwoord, dis my wat jy besig is om te vervolg. En wat het gebeur? Dink gou terug daai dag toe jy by Jesus uitgekom het. Daar dag toe jy daai finale oorgawe gemaak het, daar dag toe jy ontmoeting met Jesus gehad het, hoe het gelyk, wat het in jou lewe gebeur? En miskien moet ek vanoggend vra, het dit al gebeur? Het dit al gebeur? Dalk sit jy vanoggend hier en jy weet, jy het werklik nie 'n verhouding met die Here nie, jy's tussen gelowiges die hele tyd, en dis baie keer die gevaarlikste plek om te wees, is om nie 'n verhouding met die Here te hê nie, maar tussen mense te hê wat die verhouding met die Here het, want hulle is nice mense om tussen te wees, wel hulle is veronderstel om nice mense te wees, baie keer is hulle ook nie so nice nie. Vra my, ek weet, ek wil nie. Mense om my nie, ek is baie keer self nie. Maar okay, hier is die ding. As jy nie werklik 'n lewendige verhouding met God het nie, dan het dit nog nooit gebeur nie. Dan is daar 'n leemte in jou lewe en dis waar jy moet begin. En dan moet 'n omdraai punt in jou lewe wees. Maar vir die van julle wat reeds daai omdraai punt gehad het, hoe het dit gelyk? Wat het gebeur? Wat het aanleiding gegee? Wat was jou Damaskuspad? Wat was jou Damaskuspad? Paulus het 'n radikale bekering gehad. En ek het 'n radikale bekering gehad van ek was 'n oomblik vrot en verlore en besig om saam met die slaim weg te loop. Okay, ek gaan dit nie nog groter probeer stel nie. En die volgende oomblik het die Here my uitgeruk en as ek 'n kind van die Here, dis wie van julle het so 'n belewenis gehad? Soos, jy was een oomblik soos in net vrot sleg weg en is ek die enigste een? Okay. Nou, ek weet ook, daar's 'n paar van julle wat hier sit. Regtig, jy het 'n stikkende verlede. So stikkend, dat jy sal nie vrymoedigheid hê om dit te vertel nie, want dit was allerhande goeters wat verkeerd was. Maar ek weet ook, hier's 'n paar van julle wat groot geword het in Christelike huise. Jy het nie so stikkende verlede nie. En ek wil vir jou twee goed sê, en dis 'n onderliggende tema aan vanoggend se boodskap. Aan die een kant, as jy weet jy het werklik die Here Jesus aangeneem, en jy's 'n kind van die Here, moenie dat die mense wat radikale stories het, jou afsit om nie jou storie te vertel nie. Want jou storie is juist belangrik. Jou storie van hoe jy die Here Jesus aangeneem het, hoe jy by die Here Jesus uitgekom, is juist belangrik vir die ander wat hier sit, wat dink, maar ek het groot geword in 'n Christelike huis, ek is gered op grond van dit. Hulle het nodig om jou storie te hoor, om te hoor, selfs mense wat in 'n Christelike huis groot geword het, moet nog steeds die Here Jesus aanneem en 'n volle oorgawe maak. So dis hoekom ons jou storie nodig het. So, jou storie is jou storie, maar is ook Jesus se storie. Het julle daai gesien daar? Jou storie is jou storie, met ander woorde, moenie iemand anders se storie vertel nie, maar jou storie is eintlik Jesus se storie, dis minder jou storie as wat dit Jesus se storie is. Hou dit maar net in gedagte. So vertel net jou storie. En ek wil graag jou storie hoor. Ek wil baie graag jou storie hoor. Maak nie saak hoe dit lyk en hoe dit klink nie. Ek wil jou storie hoor en Woensdag gaan ons 'n paar mense vorentoe roep om hulle stories te vertel in 350 woorde. So as jy lus het om jou storie te vertel, praat met my. Ek sal graag vir jou 'n kans wil gee om jou storie. Skryf dit neer in 60 tot 100 woorde hoe jy Jesus leer ken. Hoe het jy by Jesus uitgekom? Hoe het dit gebeur dat jy vir Jesus jou lewe oorgegee het? Waar was jou ontmoeting met die kruis? Waar was jou Damaskuspad? Ek wil dit graag hoor. Skryf dit neer. Dis huiswerk nou. Jy moet nou net 'n nota maak. Skryf dit neer.